Volgende op Diepe Waters. Ek het nie gemeen dat Gys met Johan gepraat het nie. Ek sou dit nooit goedgekeur het nie. Eers Zelda, dan Renée en nou Bianca. Is dit ernstig tussen julle twee? Ek weet wie jy regtig is. Jy's 'n bose vrou met 'n donker siel. Ek weet wat jy gedoen het. Ek wil hê die announcement van die wenners moet 'n hele event wees. Ek is hier om vir mami te vra of mami asseblief persoonlik die wenners sal kom announce. Fourie het my nou net aangeval omdat jy met Johan gepraat het oor my en Johan se verhouding. Ek het nie vir jou gevra om dit te doen nie. Maar hier gaan op. Maar ek is seker die Keffie doen goed genoeg om dit te cover. Henry, ek betaal al die afgelope 5 jaar dieselfde bedrag hier. Ek het in 'n Spaanse klub se nuusbrief gelees van 'n groot kompetisie wat opkom. En dis 'n internasionale qualifying event. Ek wil nooit weer iets op 'n persoonlike vlak met jou te doen hê nie. Daai droom is dood. Dis verby. Ek weet jou pa is baie belangrik vir jou, maar ek is jou man. Dit is 'n groot moeilikheid, Henry. Luister, haal net asem. Ons sal dit uitsorteer, okay? Vanaand, ek en jy. Ek wil in able-bodied races begin swem. Ek wil net seker maak jy gaan nie teleurgesteld wees en nooit weer wil probeer nie.